Môre môre julle. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk na werkkaart 4. So hopelik het julle dit reeds ingeplak, maar kom ons fokus net bietjie op die prentjie ook wat ek hier vir julle op het. Die natuur is altyd vir my so pragtig en dis julle weet, dis kom ek van my vak so baie hou. Kyk net hoe mooi het erosie in hierdie gebied hier plaasgevind. Daar's eintlik niks so mooi soos die Here se natuur nie en net om naby aan dit te wees. Bring my net nader aan die Skepper. Hooplik een van die dae kan ons plekke soos hierdie weer besoek. Hierdie is hoe die berge in die Wes-Kaap, die Cederberge, min of meer lyk. Hierdie is nou nie die Cederberge nie, maar dit is hoe hulle lyk, die Cederberge met hierdie mooiste rotsformasies. Nou die Cederberge lê ewewydig aan ons Weskuslyn. So eendag wanneer ons kan, dan gaan besoek ons hierdie plek. Goed, nou vandag se les gaan eintlik oor die hardheid van gesteentes en hoe die hardheid van gesteentes aanleiding gee tot formasies soos hierdie. Nie alle gesteentes wat verweer gaan so lyk nie. En julle onthou dat in vorige lesse het ons gekyk na stollingsgesteentes en sedimentêre gesteentes en metamorfiese gesteentes. In terme van hardheid is die sedimentêre gesteentes oor die algemeen swakker as die ander en hulle gaan baie makliker aanleiding gee tot formasies soos hierdie. Hierdie is eintlik sedimentêre gesteentes. Hoe weet jy dit? Want jy kom dit agter aan die laa. Onthou sedimentêre gesteentes gevorm deur sediment wat neergelaat is. Kom ons kyk dan na die volgende bladsy wat ek hier het. Julle weet ons het in die begin van die jaar begin kyk na die lengte van die dag, hoe lank die son skyn. So op 7 Mei het ek hierdie vir julle op een van my video's, op 7 Mei was die daglengte, son op is 6:35, son onder 17:33. Trek hierdie twee van mekaar, was die daglengte 10 uur en 58 minute. En toe nou vry laas week, die 14de Mei is die dag toe ek hierdie op begin opneem het. Het die daglengte verminder met 8 minute binne 'n week. So 17 na 19 toe verminder die daglengte met 8 minute. En ek neem nou hierdie les op. Neem ek nou maandag op. Julle gaan hom eers ek dink donderdag kyk. Is die daglengte nou nog 4 minute korter as wat dit nou laasweek in donderdag was. Goed, iets anders wat ek vir julle ook wil begin leer, want ons moet kaartwerk doen wanneer ons weer uiteindelik by die skool gaan uitkom, is net hoe verskillende landvorme kyk, nou lyk. Nou julle het dit reeds in graad 9 gedoen, maar ek wil hê dit omdat jy nou die vak gekies het, gaan jy nou hierdie goed nou moet onthou. Gelukkig het ons foto's deesdae om dit vir julle te wys. Nou hier kan julle sien is 'n pad wat loop en aan weerskante van die pad het jy nou 'n berg. Nou daai pad beweeg op een hoogte deur hierdie berg. In ander woorde, die karre gaan nou nie styg en teen opdraandes en goed hier beweeg nie. Nou gewoonlik hier aan die kant, ek weet nie daar waar daai bome is, net agter die bome is daar dan 'n rivier. En daardie rivier het aanleiding gegee tot die vorming van hierdie landvorm. So die rivier het, dis moeilik om te glo, want ons leef nou in die hede, maar duisende jare gelede het die rivier op daai hoogte gevloei en hy het ingekerf, 'n vallei ingekerf en ingekerf en dieper ingekerf, dieper ingekerf. En die rivier is nou daar bietjie laer af, maar hier is dan 'n rivier, 'n pad hier gevorm. Nou hierdie landvorm waar jy op een vlak deur die berg beweeg. Dit noem ons 'n poort. Ek sal volgende keer vir julle wys hoe lyk 'n nek. Die poort en 'n nek is amper dieselfde, maar by poort het die rivier tot heel diep ingekerf en het hulle pad dan gebou deur die poort van die berg. Nou hierdie is Meyringspoort, so wanneer jy, hopelik kan ons Desember see toe gaan, maar wanneer jy Mosselbaai se omgewing toe gaan of George, dan ry mens baie keer deur Meyringspoort. En ek sê altyd vir die kinders, vra jou wie ook al bestuur, moet jou wakker maak wanneer jy deur Meyringspoort ry, want dit is een van die mooiste natuurwonders wat daar is in ons land. Ons land het baie, maar dis een van hulle. Nou vir vandag het julle nou werkkaart 4 ingeplak. So ek wil net hê dat julle vandag die werk afskryf uit hierdie video uit.
Hier aan die einde gaan ek vir jou 'n bietjie huiswerk gee waar ek vir jou gaan vra om die huiswerk te doen en dan merk jy dit ook want die antwoord is ook sommer op hierdie video. Ek maak nou maar staat op julle eerlikheid in hierdie tyd. Goed, kom ons begin nou met die volgende skyfie. Goed, hier is 'n foto wat ek geneem het een keer by 'n troue, familielid het hier getrou net onder hierdie krans, is in Stuytlerwil in die Oos-Kaap. Kan julle daai lyne sien in die rots, nê? Sien daai lyne in die rots. Hier is sedimentêre gesteente. Nou ek het laas vir jou geleer dat sedimentêre gesteente lê horisontaal. Nou hier het iets plaasgevind wat ons noem plooiing. Maar meer daaroor by werkkaart 6. Maar ek wys hom maar so lank die prentjie vir jou want ek was lus om prentjies te soek van iets wat mooi is. Hier is ook die gebied Stuytlerwil in die Oos-Kaap. Hier is nou die krans, die troue was net onderkant hierdie krans. Maar kan julle sien daai lyne? Dit is sedimentêre gesteente. So hier lê hulle skuins, daar is hulle bietjie meer oorgeplooi en so. En kyk hoe lê hulle daar. Baie baie mooi foto hierdie. En dis in Suid-Afrika. Hierdie is ook nou Meidingspoort. Ek het nou gepraat van Meidingspoort. So julle kan sien die pad. Ek het hierdie foto uit die kar uitgeneem. Wat is alles op een vlak en kan julle die lyne sien in daai rots? So dis ook sedimentêre gesteentes. Wat so gevorm is. Die rivier is hier aan daai kant van die pad nou. Het eens op dit hy daarbo gevloei en het ingekerf en ingekerf om hierdie poort te vorm. So ek het dit nou nie ek kon dit nou nie op die kamera wys nie. So hierdie kant van die pad en die ander kant van die pad, hier wat ek nou nie hier gewys het nie. Is die formasies eintlik presies dieselfde. Die rivier het nou maar net ingekerf om die poort te vorm. Meidingspoort is in die Weskaap. Goed, nou wanneer ons gaan kyk na vraag 1 van jou werkkaart. Dit gaan daaroor weerstand en landvorme. Nou het ek nou daar gevra in die werkkaart hoe gaan weerstand verskillende landvorme tot gevolg hê. Ek wil graag hê dat jy moet oplet terwyl ek nou hierdie vir jou gaan verduidelik. Jy kan dit nou afskryf. Jy kan die video pause en dan afskryf en dan weer luister net soos wat jy wil. Nou, die struktuur van gesteentes bepaal hoe landvorme in 'n gebied gaan lyk. Dan die struktuur van die gesteentes, byvoorbeeld stollingsgesteente, bepaal hoe weerstandbiedend is hy. Nou daar is 3 soorte gesteentes. Stollings is daai magma en lava wat stol. Sedimentêr, sedimentêre gesteentes wat neergelaat word. So hulle is gewoonlik horisontaal, so mens kan die laag sien. Dan kry jy metamorfies, is een van die eerste 2 wat dan baie verhit word en dan verhard hy. Nou die hardste tipe gesteente is dan stollings of metamorfies en dan die swakker gesteentes is sedimentêr. So wanneer sedimentêre gesteentes blootgestel word aan erosie. Nou erosie is deur wind wat waai of water wat loop of die see of 'n ys wat beweeg. Dan gaan sedimentêre gesteentes baie makliker erodeer omdat hulle minder weerstandbiedend is. Ok, dan die struktuur van die gesteentes bepaal ook hoeveel water 'n gesteente kan opneem of deurlaat. Nou sê ek hier die harder gesteentes gaan heel waarskynlik die berge vorm en die valleie gaan bestaan uit die sagter gesteentes. Goed, so die valleie is dieper, so die landskap word vinniger weggeërodeer om dan 'n vallei te gee. Die harde gesteentes bly dan oor, dit vorm dan die berge in 'n landskap. Die meer weerstandbiedende gesteentes vorm die steiler valleikante. Hier het ek nou reeds verduidelik, maar jy gaan net nou alles hier oorskryf asseblief vir vraag 1 van werkkaart 4. Ek het al 'n soortgelyke prentjie gewys. Hierdie is die vallei van verlatenheid naby Graafrenet. So jy kan hier sien is die harder gesteentes en daaronder in die vallei. Weer eens, hierdie hele gebied was op hierdie hoogte van hierdie kraans hierso. Daai gebied daar agter was ook op hierdie hoogte. Nou omdat daai deel bestaan uit sagter gesteentes het hy vinniger
afgeërodeer. So dit vorm dan die vlakte of die vallei met die harde rotse en goeders wat dan agterbly. Hierdie is 'n foto wat ek geneem het by Stormsrivier, ek het dit geneem van die Stormsrivier brug af. So daar kan julle sien, daai twee is op dieselfde hoogte. So daar het 'n stroom gevloei en hier was sagter gesteentes en nou dieper ingekerf, dieper ingekerf, dieper ingekerf, dieper ingekerf. Heel onder is hier 'n rivier wat hom dan gevorm het. Rivier waarop as jy nou eendag op vakansie kan gaan, kan jy whitewater rafting daar gaan doen. Goed, hier is nou weer, kan jy nou sien, weer die vallei van verlatenheid. Hier kan jy sien dat die landskap bestaan uit afwisselende lae, so jou harde plate tussen die sedimentêre gesteentes. Weer 'n harde plaat en dan sedimentêre gesteentes. So hard en dan sag, en dan hard en sag en hard en sag. Daai deeltjie wat daar bly, ek het nou gesê ek gaan vir julle leer van landvorme. So ek het nou gewys hoe lyk 'n poort. Hierdie is 'n spitskop. Goed, en dan nog 'n landvorm, daai sagter, daai wat laer af, dit noem ons die pediment of die vloedvlakte. So drie landvorms vir vandag. Vloedvlakte of pediment en dan spitskop. Ook die vallei van verlatenheid. Goed, by vraag 2 vra ek wat is permeabiliteit en ek het nog enetjie ingesit, wat is porositeit, want die twee goed gaan saam. Nou wil ek hê dat jy moet dink aan enige gesteente bestaan uit deeltjies. Nou, tussen die deeltjies kry jy poree. Spons waarmee jy stort, net daai spons is baie poreus. So hy neem baie maklik water op en die water word dan deurgelaat van een porie na die volgende en laer af, laer af, laer af. Nou dit is wat porositeit beteken. OK, so dit ek het hier geskryf, dis die vermoë van 'n gesteente om water op te neem. Nou permeabiliteit beteken die gesteente kan water opneem, maar soms kan hy hom nie deurlaat na 'n laer vlak toe nie. Dan sê ons die permeabiliteit is swak. So hierdie ene hier, neem water op en hy laat dit deur, so sy porositeit is hoog en sy permeabiliteit is hoog. Maar soms laer af in daardie klip waar ek nou hier wys, laat hy hom nie deur na onderste vlak toe nie, dan gaan ons sê sy permeabiliteit is dan swak. So dis die vermoë van 'n gesteente om water deur te laat van bo na onder. So by hierdie een is die permeabiliteit en die porositeit is hoog. Maar soos kleigrond, mens moet nooit 'n huis bou op klei nie, want by klei neem hy water op en hy laat dit net in die boonste laagie deur. Hy laat hom nie dieper onder toe deur nie. So nou bou jy 'n fondasie op die klei wat dan maklik die water dan opneem en so bietjie deurlaat en die fondasie begin dan skuif as hulle dit nou nie vroegtydig agtergekom het en die fondasie dan reg gebou het nie. OK, dan nog twee definisies wat ek julle moet afskryf, want ons gaan hierdie in graad in 11 en 12 weer gebruik, is 'n keerbank. Nou wat doen jy as jy keer? Jy stop iets. So dis 'n gesteente wat nie maklik water opneem of deurlaat nie. So min infiltrasie kan daar plaasvind. Nou uit daai drie tipes gesteentes, is 'n stollingsgesteente vorm baie keer 'n keerbank. So water infiltreer in die grond in en dan as daar 'n keerbank ondergronds is, dan gaan hy nie die water verder laat afbeweeg nie. So dan gaan jy hê dat water dan bo kan die keerbank opdam. En wat is 'n akwifer? Dis 'n gesteente wat maklik water opneem en deurlaat. So infiltrasie is baie maklik daar. So aan die bokant van 'n keerbank kry jy baie keer die akwifer. Hier wys ek net weer wat is permeabiliteit. So hier kan jy sien die openingkies is met mekaar verbind onder toe. So daar's 'n hoë permeabiliteit. Maar hier as jy baie mooi hier kyk, is daar spasietjies tussen daardie klippies en deeltjies van die rots, is daar spasietjies, so hy neem dit op, maar hier is daai poree, is nie onder toe met mekaar verbind nie, dan sê ons dat hy het 'n lae permeabiliteit. So ek hoop julle weet nou wat is,
Die verskil tussen porositeit en permeabiliteit. Water cannot flow through, nee, onder toe nie. So, hier is nou 'n skets wat baie goed wys. So hier is nou landoppervlakte, so 3-dimensionele skets. So hier het jy nou water wat bo op die oppervlakte vloei tussen daai bome deur. Van die water infiltreer in die grond in. Nee, hy infiltreer in die grond in soos wat ek nou hier wys. Nou kan julle sien hier is 'n akwifer. So akwifer is al daai blou, hy neem water maklik op. Maar hier kan julle sien daai rots daar is 'n keerbank. So hy gaan nie die water opneem nie. So die water gaan ondergronds verby hom onder toe beweeg totdat hy dalk dieper af nog 'n keerbank bereik. Dan sal hy die water dan opdam bo kan die keerbank. My prentjie wys dit nou nie. Goed. So hierdie is nou versadigde grond. Kan julle sien daai stippellyn daar? Ons noem dit 'n watertafel. So die watertafel die definisie is die boonste lyn van die versadigde grond. So hierdie grond hierso is nou versadig aan water en daar is 'n boonste lyn. Jy kan hom nou nie sien ondergronds nie. Ons noem dit die watertafel. As dit nou meer gaan reën, hy gaan meer water infiltreer en wat gaan met die watertafel gebeur? Hy gaan styg. As dit minder reën, wat gebeur met die watertafel? Dan sak hy, dan sak hy, dan sak hy. So die watertafel word dan al hoe laer. En dis hoekom baie keer droog 'n boorgat op, want hy's nie diep genoeg geboor tot onder die watertafel se vlak nie. Kan julle hier sien dat die watertafel hier raak aan die oppervlakte? So hier het jy dan oppervlakte water. Goed, so dit sal dan 'n rivier wees. Wat gebeur in hierdie omgewing as die watertafel daal tot onder die rivier se diepste vlak? Dan gaan die rivier opdroog. As dit nou meer reën, gaan die watertafel styg en dan vloei die rivier. In droë jare sak die watertafel. Dan gaan daardie rivier ophou vloei. So ek wou vir julle ook verduidelik hier wat is 'n watertafel. So julle moet sy definisie ook neerskryf. Goed, net nog 'n prentjie om dit te verduidelik hier. Kom ons probeer hier uitfigure wat gaan hier aan. So daar het jy nou landoppervlakte. So infiltrasie vind plaas, nee, in die akwifer, in die gesteente wat water maklik kan hou. So ondergronds het jy water. Ons noem dit die grondwatersone. Hierdie breinrots daar vorm 'n keerbank. So die water dam dan op binne daardie akwifer. Wat is hierdie boonste lyn? Ons noem dit die watertafel. Kan julle die hoogte sien van die watertafel? As dit meer reën, gaan die watertafel styg. Minder reën, gaan die watertafel sak. Goed, nou by vraag 3. By vraag 3 moet jy nou vir my gaan na bladsy 101 in jou skrif. En op bladsy 101 vra hulle jou om hierdie vraag te doen. So hulle vra jou om sedimentêre rots. Jy het min of meer so skets op bladsy 101 figuur 86. Ek weet my skets en julle sin lyk nou nie presies dieselfde nie, maar by julle kan julle sien dit bestaan uit sedimentêre rots. So ek het net 'n prentjie gaan soek van sedimentêre rots en dan figuur 87 is stollingsgesteente. Hoe weet ek hy sedimentêr? Want jy kan die laa sien. Hoe weet ek dit stollingsgesteente is? Want dit is hoe stollingsgesteente erodeer. Dit wil nie sê hulle kan nie erodeer nie, maar dit is wanneer jy hierdie tipe van 'n stapelrots sien, dan noem ons dit is dan stollingsgesteente. Goed, nou vra hulle ons moet die goed met die twee gesteente met mekaar vergelyk. Horisontale laa, geen laa. Permeabiliteit is hoog, hier is dit laag. Min weerstand, baie weerstandbiedig. Meer erosie, minder weer erosie. Kalksteen en graniet is die voorbeelde. Goed, dan vir vraag 4 moet jy gaan na bladsy 102 en 103. Nou by bladsy 102, daar vra hulle nou vir jou om dit wat in kolom E, A staan te pas by kolom B. So ek wil hê dat jy eers moet stop. En nou moet jy hulle probeer by mekaar pas. So watter van
Kolombia pas by kos. Bestaan uit nikkel en yster, dis waar NiFe staan. Gesteent is verander, dis die vel van die aarde, dis moontlike antwoord. Dis opgebou uit laag, dis die grootste intrusievorm, so ek wil hê dat julle dit gou-gou alleen moet probeer. En as jy dit klaar gedoen het, dan kan jy dit dan gaan merk op die volgende slide. So daar is die antwoorde. So die kors is die vel van die aarde, so daar staan dan C, so dit is dan reg. Goed, dan vraag 2 op bladsy 102, het jy ook nou probeer self doen, en, maar hier is die antwoorde vir vraag 2 op bladsy 102. Goed, so jy moet daar kyk na die spotprint daar, en dan antwoord jy die vraag. Melamien, so mens kry melamien kombuiskaste, die waar die bo, die werkoppervlakte, wat jy nou so baie mooi met skoonmaak in 'n kombuis, party mense het melamien en ander het graniet. Graniet is baie meer duursaam as die melamien, so daarom is hy ook duurder. Goed, dan vraag 3 op bladsy 102, moet julle na daai skets kyk. Nou weer eens wil ek hê dat jy dit self moet probeer doen, maar hier is dan my antwoorde. Hulle vra by vraag A, benoem die intrusievorm A, B, C, D, so ons het dit dan daar, uit jou skets uit, beskryf hoe A gevorm het, so A is 'n plaat, en so magma versprei tussen die horisontale rotslaag in. So hier kan julle sien na boonste vlak van daardie tafelberg, daar kan dan 'n gewys so lyk 'n spitskop. So daar het jy 'n tafelberg, daar het jy 'n tafelkop en dan later erodeer die kante van daardie berg daar. Hy word al hoe kleiner en vorm hy later 'n spitskop. Nou daardie harde laag daarbo, soos by daardie ene en soos daardie rots wat daar horisontaal ingedring het, dit is 'n plaat. 'N stollingsgesteente plaat tussen die sedimentêre laag. En dan nommer C se antwoord, hoe sal A en B op die aardoppervlakte vertoon na erosie? So daai A, daai plaat, na erosie gaan die harde kaprots wees, net daai boonste rots daarbo, by mesas, mesas is 'n tafelberg, en 'n bad is 'n tafelkop, en dan kry jy 'n spitskop. En dan by D, gee twee kenmerke van D, so D is paddastoelvormig, en hy verbind aan die magma bron deur daardie pyp van hom. Goed, so jou huiswerk vir 25 Mei is plak vir my asseblief werkkaart 5 in. So dis bladsy 8, 9 en 10 van jou aantekeninge en volgende keer gaan jy jou handboek byderhand hou op bladsy 105. Volgende keer se werk gaan oor die aarde. O my aarde, wat het hier gebeur? Hier kan julle sien al die kontinente is alles in een. So ons gaan kyk na miljoene jare gelede toe al die kontinente een groot kontinent was en wat het toe nou gebeur oor die miljoene jaar, die afgelope miljoene jare. Graad 10s, mooi bly, kry julle skrif op datum en pas julle self mooi op. Totsiens.